Number 4, Lotus Exige, with a time of 37.354. Ja, is daar weer werk. Die kar is 'n Lotus met 'n Ferrari in, so die naam van die kar is 'n Lotari. Ja, sequential randkas, rear mounted. Dis 'n lekker pakket om mee races te ry. Ons gebruik die kar vir baie ander dinge soos net die deelkans, die deelkans is die lekkerste wat daar is. Ja, gewig op die kar en Gewig is daar so ongelukkig met tyd al bietjie swaarder geraak. So ons is net so oor 1000 kg op die oor. Okay. Ja, well, dit is nie te bad nie. En kilowatt gewys op die wiele. Kilowatt is ons so op, ek dink so die beste wat ons al gekry het was 620 kilowatt. Maar vandag sal ons nie 620, ons is so op 560. 550. Ja, is volgens, sou jy sê, die groot kar is jy eintlik maar half aan die lae kant van die horsepower race klassies. Ja. Maar dit My boetie Charles het definitief meer krag as wat myne is. Hy het die V600 met die turbo. So hulle maak meer as 1000 horsepower, soos 800 of wat ook al, of 750 kilowatt wat hulle kry. So, maar jou driving response, dink ek, met die Ferrari engine is bietjie meer dit is nogal baie naby. Ja. Ja, is baie lekker omdat hy twee klein turbootjies op het. It's smooth. Smooth, baie baie, ja, dit kom baie gouer. Maar is nie maksimum krag nie, meer vir drivability. Ja, dit is basically dit. Okay. Nice. Kevin Macy all the way up in the Ferrari. Ah, there we go. That thing's quick too. They're really pushing now.